redes is waarom Suid-Afrika as 'n besonderse land beskou kan word, is daar een spesifieke rede waarom ek in die land gaan bly. Die Arreberg. Olofberg. Suid-Afrika het nie net 'n groot verskeidenheid van verskillende kulture en brandewyn nie. Ons het ook 'n groot verskeidenheid van kos. Daar's niks lekker as 'n Suid-Afrikaanse gekookte bord kos nie. 'n Salige Suid-Afrikaanse Saterdag is 'n dop in die hand en 'n chop op die braai. En wat is 'n braai sonder pap? Dis die perfekte voorbeeld van ons Suid-Afrikaanse verskeidenheid. Jy kry krummelpap, slappap of gewone pap. Ek gaan in Suid-Afrika bly, want daar's niks lekkerder as my ma se bord kos nie. Ek lyk so lekker want ek eet so lekker. Ek smaak jou stukkend soos woestersous, soos bacon, eiers en jam op toast, soos choppies op die vuur waaraan ek wil kou. Maak jy my honger. Sous, sy souserig. Sy maak die manne benouterig. Sous, sy souserig. Sy maak die manne bietjie bang. Ek sou definitief kies om in Suid-Afrika te bly, want hier is vroumense baie meer bevoorreg as mense in oorseese lande. Kyk net waartoe ek, 'n jong dame, op hierdie oomblik op pad is. Waar sit en kyk jy hierdie video? In 'n lesing, in 'n lokaal, in 'n wêreldbekende universiteit. Ons is so gelukkig. In ander lande word vrouens nie eers toegelaat om te leer hoe om te lees nie. Nie te praat van skool of universiteit by te woon nie. In Suid-Afrika het ons ons regte, ons voorregte en 'n stem om aandag aan die onderdrukking van vrouens in ander lande te gee. Vrouens kan, hulle mag en ons sal. Skud jou lyf, soos 'n tortelduif. Skud jou lyf, soos 'n tortelduif. Skud jou lyf, soos 'n tortelduif. Suid-Afrika is ryk in geskiedenis. Dit is so belangrik vir ons land. Die geskiedenis van Suid-Afrika is wat ons land maak. Suid-Afrika is mees beroemd vir die apartheidjare en hoe die mense van Suid-Afrika in daardie jare gesukkel het. Dit is gesê dat Suid-Afrika een van die plekke in Afrika waar menslike evolusie begin het. Professor Raymond Dart het 'n skedel gevind van 'n Taung child wat 2.5 miljoen jare oud is. Suid-Afrika is die huis van beroemde mense soos Nelson Mandela en Jan van Riebeeck. Die rede hoekom ek in Suid-Afrika wil bly, is van die land se ryk geskiedenis. Ons geskiedenis maak wie ons is vandag. Ek is trots om te sê dat ek van Suid-Afrika kom. Is donderdag op die plaas en die bure sê ons ras. Suid-Afrika is bekend vir sy etniese diversiteit. Met 11 amptelike tale verwas die land se verskillende kulture dikwels die besoekers. Bekend as die Reënboognasie, is Suid-Afrika tuis na 'n fascinerende mengsel van mens. Ongeag van die mens se kulture en invloed, is hulle ter harte trots Suid-Afrikaners. Daar word 'n dag waar ons die verskillende kulture en diversiteit vier. Dit word genoem Heritage Day, ook verwys as Erfenisdag. Op hierdie dag is Suid-Afrikaners aangemoedig om hul kulture en tradisies en diverse te vier. In die breë konteks, 'n nasie wat aan al sy mense behoort. En dit is waarom ek trots is om Suid-Afrika my land te vier. Dis lente op oom Van se plaas. Dis lente op oom Van se plaas en die borrel is die baas. Ja, dit is lente op oom Van se plaas. Dis lente op oom Van se plaas en Ek is lief vir my land. Ek was hier in die Reënboognasie gebore en grootgemaak. Ek kon nooit in 'n ander land bly nie. Al my vriende en familie bly hier. Hulle het my alles geleer wat ek weet. My ma se kos is die beste, my bed is die gemaklikste en ek is te lief vir my vriende. Om Suid-Afrikaanse sport te ondersteun saam met my vriende en familie is een van my gunstelinge dinge om te doen. Ek sou Suid-Afrika vir niks verruil nie. Proe vir my soos naweek. Proe vir my soos hier jou lekker ding. Proe vir my soos naweek. Smaak my al die dubbels het heuning in. Proe vir my soos naweek. Dis mos hoe die naweek proe. Suid-Afrika is my tuisland. Dit is so 'n pragtige land. Dit het baie woude, berge, strande en woestyne. Dit maak dit fisies divers. Die rede waarom ek lief is om in Suid-Afrika te woon, is as gevolg van ons pragtige sonsondergange. Die beste deel van hulle is om die sonondergange met vriende en familie te hê. My gunsteling plek om die sonsondergange te sien, is op die strand. Hulle is werklik wonderlik om te getuig. Ek kan nie dink om enige ander plek te woon nie. Ek is trots om myself 'n Suid-Afrikaner te noem. Maak my wakker as oos. Dan sit wyser en oorgryser. Al die jare soek ek net myself, want ek het al so verdwaal. Maak my wakker as oos. Dan sit wyser. Sal vriende ooit mekaar vergeet, al moet ons nou weer skei. Verbind deur al die lief en leed in tye lank verby.